ons teken vandag vir Mickey Mouse. Nou, jy het jou papier nodig en 'n grys potlood en 'n uitveer. En as jy dalk gaan sukkel om 'n ronde sirkel te teken, dan kies jy iets wat groot genoeg is volgens die papier wat jy teken. Ek het hierdie masking tape en dan gaan ons 'n sirkel maak met dit. Die eerste ding wat ons gaan doen is om baie liggies met jou grys potlood 'n sirkel te maak. Ons gaan party lyntjies moet uitvee, so moenie hard druk nie. Sodat dit nie te moeilik is om dit uit te vee nie. So ja, as jy nou jou sirkel het, dit is Mickey Mouse se kop. Nou kan ons sy ore teken. So sy ore gaan hierdie kant en hierdie kant wees, so bietjie boorig, ook twee sirkels. Die sirkels gaan so bietjie kleiner wees as sy kop, maar hy het mos lekker groot ore. Teken vir hom twee ronde ore. Dan sy. Probeer nou kyk waar is die helfte van jou sirkel. Jy kan seker sien waar is die helfte. En daar waar die helfte is, as jy 'n lyntjie in die helfte sou gemaak het, gaan ons nou net so 'n boogie maak. En onder hom gaan ons 'n plat sirkeltjie maak, 'n oval vir sy neus. Volgende, hier gelyk met die kant in die middel waar jou neus was, maak 'n boogie so, en ook aan die ander kant, 'n boogie vir elke kant. Maak nou asof jy 'n groot hartjie gaan maak, maar ons gaan nie sy onderste punt maak nie, ons gaan net van hierdie punt af en hierdie punt af werk, so. As die middel min of meer hier is, gaan ons tot daar werk. So jy maak 'n groot hartjie so en so en ons stop daar. Ons gaan nie onder toe met 'n punt nie. Nou kan ons vir hom 'n groot glimlag gee. So maak onder elke boog wat daar is, 'n kleiner boogie wat afkyk. En maak vir hom 'n lekker groot glimlag, nie te diep nie. En dan aan die onderkant van sy glimlaggie, maak ons sy mondjie klaar, en 'n tongkie, tjoep, tjoep. Nou moet ons vir hom ook 'n ken gee, so hier gaan ons net so klein boogie maak, en dan gaan ons hierdie lyntjie van die sirkel uitvee. Nou kan ons vir hom oogies maak. Maak vir Mickey Mouse twee lekker groot oogies. Met 'n swart, ons sal hom inkleur, swart kol in die middel. En dan die heel bo sy oogies se boogies, kan ons die sirkel so 'n bietjie laat opgaan. Vir sy wenkbrauwtjies. Kom ons vee nou daai ekstra lyntjies uit wat ons nie binne in ons gesiggie wil hê nie. En nou kan ons inkleur. As jy jou prentjie mooi ingekleur het, vat dan jou swart en dan gaan ons nou mooi
al die buitelyne omlyn. Maak sy glimlaggie mooi duidelik. Kom ons maak dan vir hom hier wenkbrauwtjies. En 'n kinnetjie. Vat dan nou wit. En dan maak ons net in sy oogies 'n mooi wit kolletjie en op die kant van sy neus. Dors jy julle, dit was nie te moeilik nie. Ek gaan sy agterkant lekker blou inkleur. Hier naby aan hom. Dan gaan ek nou ligte blou vat en dit so 'n bietjie laat inmeng met my donkerblou en dit dan verder vat op die res van my bladsy. Mooi maats, ek sien julle weer volgende keer.